geval in drugs. Heavy geval. Tot in die achterjaard van die ghetto. Luthul Rugby Club heeft mij teruggebracht. Na 11 jaar. Via rugbyveld toe. Naand allemaal, we staan hier bij Luthul Rugby Club met een baie interessante persoon wat nou zijn story gaan deel. Rondom hoekom en hoe rugby voor hom belangrijk is. Met wie staan we hier? Amigo Alvaro Engelbrecht. Van waar? Boorling van Luthul. Boorling van Luthul. Hoe jullie? Geef ons een beetje van de achtergrond. Wie en wat jy is, waar vanaf jy kom en hoe rugby vir jou nou positief beïnvloed? Ik is geboren in Luthul. Weggevat uit Luthul uit. 10 jaar gevat voor ik weer teruggekomen ben. Geval in drugs. Heavy geval. Tot in die achterjaard van die ghetto. Luthul Rugby Club heeft mij teruggebracht. Na 11 jaar. Via rugbyveld toe. Oké, so met andere woorden wat jy sê, je was glad die rugby nie en toe die club nou weer opstaan, toe is 'n opportunity vir jou om dit wat jy sê wat vir jou baie beteken en dat vir jou bedraad op 'n tyd toe jy nog rugby was in die community nou terug. Nou jy weer op, jy weer iets om te doen op 'n Dat wat eens op 'n tyd my kos was. 10 jaar geleden. Is vandag weer my kos. Nee. Dat is hoekom ek kan dankie sê vir Luthul Rugby Club. Want was het niet voor hulle nie, was ik vandaag zeker dood. Nee. Dood gerook aan die tik. Ja. Patents. Tjepo is het van ons. Dankie voor hom. Dankie voor my players op die veld. Al wat ik kan weten is net dankbaar, man. Ja. Hoe sal jy... Van waar ik vanaf kom. Ja. Was jy vir enige mensie. Exactly. Hoe sal jy sê, jou eerste game die ander dag, ek myself was hier en die skare, hoe het hulle ontvang, jou manne wat weet waar vanaf jy kom en om jou te sien jy's weer op die rugbyveld, hoe was dit? Ik heb die baie bol gekry nie. Ik heb zo 2-3 keer bol gekry. Ik heb een paar tricks gewys wat ik kan doen en wie ik rare was. Vleitje afgeblaas. Bro, die mensen het mensen gezien, ik weet hoe het hulle gezien nie. Zeker TikTok of iets. Toen ik aan boel kom zit, Pat, hou kom Pat. Ja. Vanavond moet ik huis toe. Bekryp. Meisies hou my dop. Die sê, is wat die sport doen, is 'n positief ding. En ek meen, dat hou my besig. Jy het genoem, nee, jy was met drugs en alles hy goed. En ek dink van jou chommies wat jy weet, wat ook in sport belangstel, wat ook verval het in nou drugs. nog. Dink jy dat skep hoop vir hulle? Elke dag. Nou niet als ik oefen die. Elke game wat ik speel, alles hier. Soms van hulle gaan samen Hawaagloop spelen. Ja. Mijn club sponsor mij. Ik heb die tot een kleren gehad. Toks gehad. Mijn club sponsor mij vandaag draai Nike, Adidas, Reebok. Ik kan niet helpen. Dat wat rugby doen. Nog een vraagje. Soos jy tans weet is Luthul Rugby Club in afwachting vir Boland om heel mondelik goedkeuring te gee of die sport kan verder gaan nie. Dink jy Boland moet dit oorweeg en hoekom sê jy so? Alsjeblieft, Boland. Ik heb eens op een tijd Boland toen Sasa gespeeld. Geef ons een kans. Niet voor nou, maar voor de toekomst. Eén van mij, om mijn leven te kunnen veranderen.